Ek wil volgende met jou gesels oor die hen, die beer en die leeuw. Vir baie lank is daar altyd hierdie stryery en hierdie wonder en die debat oor wie is nou die belangrikste, man of vrou? Wie is die hardste werker in die lewe, die man of die vrou? Daar is die antwoord. Wie is die slimste? Wie is die beste karbestuurder? Al moet jy dit nou self sê nie. En selfs word gevra van watter planeet af kom ons nou eintlik, Mars of Venus? Wel, ek dink die vrouens moet ergens van die ruimte af kom, want hulle is partykeer soos aliens. Sorry. Het ek het hardop gesê, ek is jammer. Vir elke man vanmôre wat hy is, wat nog iets moet koop vir Moedersdag. Ek het volgend vir jou hulp. Ek jou help. Die van julle wat vanoggend nog miskien idee soek as manne en kinders wat om vir jou ma te koop, dan vir volgende jaar kom ek help jou, want ek weet in die week wonder jy, wat koop ek vir my vrou? Ek weet jy van die vrou te koop nie, en gistermiddag, ek moet nog vir jou iets koop, en dan jaag jy, dan staan jy daar, en jy weet nie wat om te koop nie, jy staan nie, jy wonder, en jy google, jy bid, jy doen alles, maar jy weet nie wat om te koop nie, ek gaan jou vanmorgen help. Ek het 'n paar tips vir jou, en ek het 'n paar voorbeelde vir julle hier vandag, wat om vir jou vrou te koop. Maar ek moet net vir julle man sê van die begin af wat belangrik is wanneer jy vir jou vrou iets koop of iets soek om vir haar te gee. Dit moet prakties wees, ok? En dit wat ek julle hier gaan help, gaan wys, gaan julle help in julle verhouding. Dit gaan julle help in julle huishouding. En jy moet altyd iets koop wat sy kan gebruik. Dit is baie, baie belangrik dat dit iets wees wat sy kan gebruik. Dit is belangrik. Kom ons sluit af met gebed. Matthew Henry het die volgende gesê, God comforts us not only with the rational arguments which a father uses, but with the tender affections and compassions of a loving mother. En dit het my bietjie laat dink. En ek het gaan bietjie kyk in die Bybel, en ek het iets raak gesê, en het iets raak gelees in die Bybel, want ons leer God ken as 'n good father, en ons leer dat ons sing het, maar God is ook 'n good mother, en ek het 'n paar verse gaan kry oor dit, en ek wil 'n paar dinge met julle deel vir oggend. Die Here is ook compassionate, soos 'n ma, alhoewel hy 'n good father is, is daar medelee in sy hart vir ons as mens. Vrouens is oor die algemeen baie meer hartelik en sympathiek en het baie meer deernis as ons as mans. Ek kan onthou wanneer my kinders, as hulle klein is, hulle kry seer by die huis. My eerste reaksie is, ag regtig, staan op en stof nie die, kom, mag net so, staan op, kom, is nie so erg nie. Pa, dit bloei, ag asseblief, dis nie bloed, jy wil die bloed sien. Dis ons as mans, maar as sy kind val, dan spring die ma op en, my kind, kie, en troos, en is soveel medelee, en sympathiek, en wryf, en dan is daar net so klein, ou stuk in 'n plekkie, dan sit verbande wat omgedraai word, word amper die dokter gebel, dis 'n ma se hart, kom hier my kind, dis so raai, kom hier, my eerste reaksie is, ag kom maar, kom, okay, staan op, kom, dis nie hoe ons is nie. Selfs by rugbywedstryde, ek hou nog van om al by die laerskole te kyk, hierdie billietjie rugby, dan lê die seun dan hy rol rond en hy sê, o, my weet nie regtig oor ons waait hy seer nie, en die pa sê net, gee vir die kind water en bietjie ys, dat hy verder speel. Die ma skree op die coach, haal my kind net asseblief van die veld af, want daar's iets in 'n ma se hart wat omgee, wat compassion wys. Hoor wat sê Jesaja 66, vers 13 staan die volgende, soos iemand wat deur sy moeder getroos word, so sal ek julle troos. Hier wys dit iets van God se hart en 'n hart van 'n ma. Ek weet ons kinders klein was het altyd 'n manier gehad om hulle op te tel en dat hulle seer gekry of iets het gebeur en dan tel sy hulle op en dan tap sy hulle so toe ma se kind. Toma, ma se kind, jylle ken dit.
Dis wat 'n ma doen. En nou sê die Here, soos wat 'n ma vertroos, so doen ek dit. En dis van julle wat vanmôre hierso sit, wat die Here net wil kom optel en jou vasdruk en net vir jou sê, toe ma, God se kind. Dis hoe ons God is. Hy het hierdie compassion, hy het hierdie medelee. Hierdie woord troos in hierdie vers, die Hebreeuwse woord daarvoor staan, is om rustig te maak, is en is om veilig te laat voel. Misschien het jy vanmorgen troos nodig. Misschien het jy vanmorgen nodig om in jou geest en in jou gemoed net veilig te voel. Misschien is dit vanmorgen jou eerste moedersdag sonder mama. Shadrai, Zanel. Misschien is dit jou eerste moedersdag sonder jou dochter, Tannie Noma. En die Here sê, maar nou is ek vanmorgen hier. En ek sê, die good, good vader maak ook vanmorgen een ma wat jy wil optel en vastrek en net troos en ook wil sê, toe, maar ek weet van jou. Dani, die Here weet vanmorgen van julle. En elkeen van julle wat vanmorgen hier sit, ergens het jy misschien troos nodig of misschien het jy nodig om veilig te voel. Hoor wat skryf Jesaja in Jesaja 49 vers 15. Hierdie verskriklike vraag eintlik wat hy vraag. Kan een vrou van haar babietjie vergeet? Kan sy die kind wat sy in hierdie wêreld gebring het net so laat staan? Selfs al sou so iets gebeur. Wat ek dink is ondenklik dat so iets kan gebeur. Dink vanmôre aan jou kind wat jy het. Sal dit ooit gebeur dat 'n ma die kind sommer net dan los? En dan sê die Here, dan sal nou, selfs al sou iets gebeur, dan gaan die vers aan, sê die Here, sal ek jou nooit vergeet nie. In plaas van vergeet, kyk wat doen die Here dan, ek het jou naam op my hand gegraveer, ek dink heeltyd aan jou. Toe ek op school was, en dan sê ek van julle wat nou nog doen, en baie keer, doen ek dit, as jy iets wil onthou, dan vat jy een pen, dan skryf jy gauw op jou hand, of jy maak een kruisie op jou hand, en dan kom jou kind by die huis, en dan sien jy die merk op jou hand, wat is dit? Ek moet wiskunde doen, ek het dit hier neergeskryf, ek moet dit onthou om dit te doen. Somtijds skryf ons goed om ons hand om te onthou, God doen dit ook. Die Bybel sê hier so, weet wat doen die Here? Die Here sê, ek het jou naam op my hand nie geskryf nie, nie met ingeskryf nie, hy het jou en my naam op sy hand gegraveer, en weet jy waarmee? Spykers op jou houtkruis. En dan sê hy, ek jou nooit vergeet nie, en elke keer as ek na my hand kyk, tot vandag toe, wanneer Jesus in die hemel is, langs God op die troon, kyk hy na sy hand, en dan sien hy jou naam, en dan sê hy, ek dink heeltyd aan jou. Maak nie saak waar die gaan nie, maak nie saak wat jy vanmorgen beleef nie, die Here gee so baie vandag vir jou om. Hy is so lief vir jou. Hy is so compassionate, maar hy is ook die Here wat opofferend is, soos 'n ma. Onthou jy, daai vuil doeke van jou kind. Dan jy weet mos, dit is 'n vuil doek. Niemand hoef het vir jou te sê nie, jy ruik dit. En dan ek as pa dink, ach rarig, as het nou net jou doek geruil, asof die kind nou een kees het, nee. Rarig, ons het nou net jou doek geruil, jy nie net een bietjie geknyp het, tot ons net by die huis is, nie nou in die kar, nou moet ek stop langs die pad, ek moet ultracity kry, want ek gaan het nie maak, in hierdie kar nie, stop onmiddellik die kar. As ek ken het, maar die ma sal sê, ach my lieve kind, kom ons ruil hierdie ou doekie van jou, laat ons hierdie ou vuil boue van jou kan skoon kry. Dis 'n ma, sy is opofferend en dis net wie sy is. Met swangerskap, die vrouens sit hulle beroepe vir 'n tyd lank een kant. Hulle gaan deur die ongemak van swangerskap, deur die pyn van geboorteskenk. Ek dink dit is hoekom vrouens 3 maande kraamverlof kry en die man net 3 dae. Jesus is op pad Jerusalem toe. En toe hy by die stad kom, voordat hy ingaan, toe dink hy terug aan wat hierdie stad alles gedoen het met die profete wat hulle in die Ou Testamentiese tyd gestuur het.
En Jesus kom en hy vertel van my, julle het profete doodgemaak hier. En Jesus weet, hy is op pad Jerusalem toe en hy gaan ook daar doodgemaak word. En Jesus kom daardie dag in Jerusalem in, nie as 'n magtige, manlike krijgsman of koning nie. Nee, kyk soos wat is hy daardie dag. Ons lees in Lukas 13 vers 34 die volgende. Jesus kyk oor Jerusalem en hy sê die volgende. Jerusalem, Jerusalem, jy wat die profete doodmaak en die wat na jou gestuur is, stenig. Maar te spuite van dat deel is ek een bed gedoen. Hoe dikwils wou ek jou kinders by mekaar maak soos een hen haar kykens onder die vlerke. Dis wie God is. Hulle maak dood, die mense maak dood. Hulle stel te leer en God sê, weet julle wat, ten spuite daarvan wil ek jou nog steeds by mekaar maak soos een hen haar kykens onder die vlerk intrek. Een vrou sal bijna enige iets doen, selfs die mans ook, om haar kinders te beskerm. Ek onthou jare terug, Ethan was, ek dink hy was 1 jaar of 2 jaar oud, het ons van Kimberley af gegaan en ons is by Mabula. En ons huisje wat ons gehad het, is so teen die veld. En elke middag het daar vlakvarke gekom. En die stoepie was redelijk hoog, ach, miskien so 0.5 meter. En dan die middag, dan is die vlakvarke daar, en Ethan gaan staan toe daar by die trap, en die volgende oomblik storm daar die ma na Ethan toe. Maar die tannie gryp vir Ethan en draai so na die vark toe. Jou vark. En ek staan terug en ek dink, nou soek ek nooit weer fout en moeilikheid met haar nie. Sy het haarself tussen die vark, want ek het gedink, nie, ek gaan seer kry. Die vark kan seer maak. Maar dis wat sy doen, dis wat 'n ma doen, dis wat 'n hen doen, is om te beskerm. God se liefde is opofferend. Hy is die een wat agterna kom, wat agter ons aankom, wat ons by mekaar maak, wat gesterf het aan die kruis en wat ons sê, dis my liefde vir julle. Ek gee my lewe vir julle, soos 'n ma wat opofferend is, wat altyd daar is. Jesus sê, ek is soos 'n hen wat by mekaar maak, nie 'n haan wat verwilder nie. Dis nie haan wat sy krag wil wys en wil wys hoe groot is my hierdie kuif op my kop en dis nie wat Jesus kom nie, want vir Jesus gaan dit nie oor die vyande wat my kinders aanval nie, vir my gaan dit oor, ek wil my kinders beskerm, dit gaan oor my kykens. Hy kom as 'n hen en is daar vir jou, ook vanmôre hier vir jou. Hy is nie net compassionate nie, hy is nie net opofferend nie, maar God is ook vanmôre vertroostend soos 'n ma. Niemand kan troos soos 'n ma nie. Niemand nie. Niemand kan vashou soos 'n ma vashou nie. As jy jou kind optel en vasdruk en sê toe om my kind en dan trek jy kind sê pa gaan skeer jou baard is lank. Waar's ma? Niemand kan troos en vashou soos 'n ma nie. My ma is so 6 jaar terug oorlede aan kanker. Sy was 66 jaar oud. En ek kon onthou toe ons vir besoek het in die hospitaal, die op haar einde, lê hierdie maar lyf in hierdie bed, as gevolg van hierdie kanker. En sy trek my nader op 'n stadium en sy hou my vas en sy sê die volgende my ore, my seun, moenie oor my treur nie. Dis net precies 'n ma. Sy worry nie, glad nie oor haarself daar nie. Daar worry sy oor my, my boetie. Moenie julle treur nie, maar ons moet treur. Ons moet worry oor jou, sê nie, nie, jylle worry nou oor my nie, nou, dit gaan nou oor jou. Dis net hoe maas, sy dink altyd eerste aan andere. Iemand het eendag gesê, a mom's hug lasts long after she lets go. Sê het wat jylle nooit gaan vergeet nie, as jou ma nie meer daar sê, my onthou die drukkie. Sê het hoe dit is, en die Here sê, net soos een ma vir jou vertroos, sê die Here vertroos ek jou. Hoor wat skryf Paulus in 2 Korintiërs 1 vers 3 en 4. Geseend is die God en die Vader van ons Here Jesus Christus. Die Vader van ontferminge en die God van alle vertroosting wat ons troos in al ons verdrukking. Dis ons God. Hy is die God van alle vertroosting. Manne, troos is nie net vir vrouens nie hoor. Ons kom ons macho voor. Ons is manne, ons keer.
Ons is boerseens. Ons huil nie, ons wys nie ons emoties nie, maar toch weet jy, vanavond lê jy in jou bed en jy is hartseer. En niemand sien het nie, niemand weet van hy stille fights hier binnen en jy wens net. Iemand is daar om te help om jou net die deur te vat. Die Heere sê vandag ook vir jou as man, ek is 'n God van alle vertrouwste. En wat betekent vertroos? Beteken om vast te hou. Om nie so teen 'n bors vast te druk. En nie van julle wat vanmorgen dit nodig het. Wat iemand jou net sal troos. Misschien in jou oor net kom fluister en sê, jy sal okay wees man, nie worry nie. Ek gaan jou vra, wil jy vir 'n oomblik net iets saam met doen nie? Maak so, hou jouself so 'n bietjie vas. Net daar, kom. Is nie weird nie. Wat vir 'n oomblik al wees so sit. Maak jou oot saam met toe. En vra die Here diep in jou hart, Here, hou my net so 'n bietjie vas. Jesus, hou my vas. Gee my net so 'n drukkie, troos my net so 'n bietjie vanmôre, Here. Hier diep binne wat miskien niemand weet nie. En ek wil bid, Here, dat die vanmôre elke persoon net vanmôre sal kom troos. Net sal kom laat veilig voel in die arms. Dankie, Here, dat U vanmôre net iets special doen in mense se lewens. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Miskien voel jy vanmôre soos donkie in Shrek, waar hy oorgie wat so hang en die oogie wat so loopie is, dan droopie is, dan sê die volgende, I need a hug. Dis vir die Here vanmôre vir jou wil doen. Hy wil net kom hug, hy wil net kom bietjie vashou. God is vandag baie meer as pa, redder, ons vechter. Hy is meer as ons verlosser, ons skild, ons rots en ons anker. Hy is die een wat compassionate is. Hy is die een wat opofferend is. Hy is die een wat vertroos. Maar ek wil hê, jy moet baie mooi hoor vanoggend, moenie laat hierdie beeld van God as ma jou mislei nie. Van die gevaarlikste diere wat het kom by hulle, wanneer het kom by hulle kleintjies, is 'n leeu en 'n beer. Kom ek lees vir julle Hosea 13 vers 8 wat sê die Here wat gaan hy maak as mense jou wil iets aandoen. Ek val hulle aan soos 'n beer wat van kleintjies beroof is en ek as God skeer hulle borskas oop en soos 'n leeuhin verslind ek hulle daar wat God vanmôre wil sê, don't mess with my children. Hy is liefdevol, hy is compassionate, maar jy raak nie aan God se kinders nie. Hy is 'n hen, maar hy is ook 'n beer en 'n leeu. Wat daar is vir jou, wat jou beskerm, wat jou wil laat veilig voel, en wil vandag vir jou sê, jy is veilig in God se arms. Ek het hierdie prentjie gekry, gisterand toe ook voorbereid, van God se arms, wat so om hierdie hele gebou so kom, en wat net ons so allemaal net so kom vasthou en sê, en wil fluister vandag vir jou, jy is veilig maar. Hy is hen wat jou toevou met sy vertroosting en sy deernis en sy sympathie, maar is ook 'n God wat jou beskerm soos 'n beer en 'n leeu. Ek wil hê vandag op hierdie Moedersdag in 2021 wil ek jy moet God in 'n ander oog sien. Compassionate, opofferend. Hy is daar vir jou, hy is aan jou kant. En ek wil vanmôre vir elke ma sê wat hy is. Dankie dat ons in jou God se hart kan sien. Dankie dat ons iets van God by julle as vrouens kan beleef en kan ervaar. Dankie daarvoor. Dankie dat julle die beeld van God vir ons op 'n unieke ander manier wys. En embrace dit. Wees 'n vrou. Wees wie God jou geskep het. Wees die ma. Vir ons as manne vandag, vir jou as pa. Kom ons deel daardie hart van omgee en liefde met ons kinders en met mense rondom ons wat dit so nodig het. En julle as maas vandag, julle verander mense se lewens een hart op 'n slag. Dankie daarvoor. Dankie vir julle as maas. En mag die Here ons help om altyd te onthou dat die God is altyd vir ons daar. Hy is compassionate. Hy is opofferend, hy is vertroostend, hy beskerm ons. En hy is altyd, altyd vir jou daar. En dat jy sal weet, die Here is aan jou kant en hy sal jou nooit los nie.